by die Sakeliga KragDag Expo by Morrison na by Mamasbury en ons is nou by die stalletjie van Red Pull Energy en ons praat met Wynand. Wynand, vertel 'n bietjie, wat het julle hier op die uitstalling? So Red Pull Energy verskaf 'n reeks van lithium batterye. Almal is lithium iron phosphate batterye spesifiek. En ons het 12 volt reeks, 24 volt reeks en 51 volt reeks. So die 12 volt reeks is typies vir loodstuur vervangingsbatterye, so jou alarmstelsel het 12 volt 7 ampere uur klein batterytjies of die hekmotors, die elektriese heiningsbatterye is ook allemaal dieselfde grootte. So daar is 'n 6 ampere uur lithium vervangplaasvervanger of 'n 12 ampere uur as jy juist 'n bietjie ekstra energie wil stoor, maar in dieselfde formaat. En dan die ander groter batterye, die 50 by 100 ampere uur, is vir die klein meeser 700 watt inverters of so, as jy nou jou TV, jou wifi, 'n paar ligte aan die gang wil hou. En dan die 24 volt reeks begin met die kleintjies wat vir garage deur motors typies is, of ook vir party 24 volt dek motors. En dan so groter 50 of 100 of 200 ampere uur weergawe ook in 'n enkel batteryvorm, wat ook vir so 3 kilowatt inverters typies is, so dat is gewoonlik 24 volt. En dan so die groter reeks ook, die typiese sonkragstelsels wat 50 volt so typies is, en is 'n 5 kilowatt batterij ook cool mount, wat jy dan saam met jou inverter en sonpanele kan gebruik om jou hele huis weg te kry van Eskom af. So jy het 'n verskeidenheid produkte vir die mense wat moeg is vir alarms wat doodgaan, hulle garageere wat nie meer werk nie, vervang dit met 'n lithium. Wil jy dalk net ingaan op, jy het gesê lithium fosfaat is al wat jy verkoop, is dit, daar's lithium iron ook, wat sê, hoekom moet, is dit belangrik? So, almal word die blanket term is, dit is net lithium batterye, maar ja, as jy sê, daar's twee verskillendes, en die verskil is nie twee, die hoofpunt is, die lithium fosfaat batterye het bietjie hoër cycles dat kan deur, so uit 'n langer leeftyd. Die lithium iron is moeilijk gebruik in soos cellfone en soeke goed waar jy een klein batterijkie het wat baie kracht moet stoor. Dus hoofsakelijk waar gebruik word. Ons sê die vapes, jy het soeke klein apparaat wat baie kracht moet stoor. Lithium iron phosphate is ook bietjie veiliger. So die kompositie van hom is minder vlambaar. As jy weet hulle, hierdie spesifiek al die selle binnen hulle word getoets om jy met hom kan platdruk en oorverhit en gade deur hom boor en so dat jy nie aan die brand kan slaan nie. So hy is stabieler as 'n lithium iron ene. En dan die lithium iron phosphate is bietjie duurder ook net. Hy stoor ook sy energy density is bietjie laer. So dis ook om die lithium iron typies in soos klein fone gebruik, want hy kan klein bietjie meer energie in 'n kleiner pakkie stoor. Soos die hoofverskille. Maar dit is 'n hoofsaaklik maak ons alles dit, juist omdat hy veiliger is en omdat hy langer hou. Dit is belangrik al hierdie batterye, jy betaal duur vir lithium batterye, so is baie belangrik dat hy beide van daai, dat hy veilig is en dat hy die jare se diens gaan gee. Die meeste van hierdie batterye is 'n design life is, as jy tyd dat hy behoort te hou, is allemaal 10 jaar plus. So, dus, jy koop hom een keer en kan eindelijk van hom vergeet. As jy nou rarig in baie harde omstandighede gee en baie harde rol, sal hy ook jou bietjie korter huis aanhuis in, maar hy het allemaal een gewaarborgde vir die syklus dat hulle kan hanteer. Baie dankie, so hier is definitief 'n klomp produkte wat mense kan gebruik, gewoon alledaagse produkte wat hulle in die huis kan gebruik om hulle self te bevry van die gevolge van load shedding, so definitief help het mense om hulle eie ding te doen daar by die huis. Ja, definitief, en as enige mense is wat ons baie van die batterye, jy kan alle, kan meeste van die reeks direct by ons koop, maar eindelijk het as, ons soek eindelijk verspreiders om meeste van die deur te verkoop en dan kan ander mense gaan het as jy installeer saam met die inverter, en ons doen net batterye. So, wel die groter batterye is typies so'n stelsel installeer, wat dan die batterye saam met die inverter gefees sal installeer, maar dieselfde vir die ander reeks. So, enig iemand wat, as jy in die bedrijf is om hekmotors, of alarmstelsels, of elektriese heinings, enig iets in sit, dan praat met ons, het ons teken, ons is bezig om verspreiders en resellers op te teken, dan krijg jy ook natuurlijk wholesale prijs as such, dan krijg jy ook beter tarief. Baie dankie. En hoe kan hulle julle kontak? Het julle webwerf, het julle nommer? Ja, die makkelijk is eigenlijk maar op ons website te gaan. So dit is net redpullenergy.co.za. Net alles in een woord. En ons is in Stellenbosch gebaseerd. So sê die online winkel of met stap in by ons by die kantoor, ons daar by Woodmill in Stellenbosch. So hulle is welkom met raai te maak. Ons verkoop al die items uit die kantoor uit ook.
Ja, so kom ek draai. Baie dankie. So verseker, hierdie is 'n uitstaller na waar jy moet kyk wat definitief Janne Alleman in staat stel om sy eie ding te doen.